Ek het 'n personal development program wat ek geskryf het en begin het vir groot mense, vir companies. So waar die program op fokus, is mense wat hulle confidence verloor in hulle vertroue in hulle vermoëns. Hulle sien nie hulle eie potensiaal raak nie en so dan ook nie die potensiaal om die besigheid te groei nie. En hoe kry jy daai confidence terug? Want as jy dit verloor along the line, dan maak dit dat jy alle besluite wat jy maak betwyfel. En dis 'n probleem, want hoe kom jy daai loop uit? En companies se grootste probleem is wanneer hulle employees in 'n narrow tunnelvisie is van eet, werk, slaap, eet, werk, slaap. En hulle sien nie 'n geleentheid vir hulle self raak nie en hulle gaan ook dan nie 'n geleentheid sien om die besigheid te groei nie. 'n Company is net so sterk soos sy swakste employee. So ek werk met lowest level tot op direkteur, eienaarsvlak. Ek leer die mense die stappe wat hulle moet volg en die tools wat hulle nodig het om daai dryf in hulle persoonlike lewe weer terug te kan kry, sodat dit hulle beïnvloed en later inspireer om meer produktief by die werk te word. Baie eienaars kom stuck op 'n plek waar hulle naderhand nie meer weet hoe om geleenthede te implementeer nie. Hulle begin self 'n glass ceiling bereik wat hulle nie weet wat hulle moet verander om meer te kan doen of meer te kan kry eers nie. Hulle begin ook dan hulle eie potensiaal te onderskat en self geleenthede te mis om hulle eie besigheid te bevorder.